Daar's hy regstreeks hier van die Standard Bank Klankbank af het ek Afgri Equipment hier by my. Vertel ons bietjie Afgri Equipment, wat behels Afgri Equipment? Wat doen Afgri Equipment? Die woordjie equipment, wat behels al daai equipment waarvan hulle daar praat? En watse dienste lewer julle saam met dit? Doen julle finansiering saam met dit? Reël julle vir die ouens finansiering? Het julle saam met dit wat julle nou gaan doen, soos trekkers, weet ek wat julle verkoop het, is daar enige spesiale aanbiedings wat julle hier by die fees het? En ek weet ook, dis julle vierde jaar wat julle nou al, ja, van die begin af wat Afgri Equipment hier betrokke was. Hulle was ook op 'n tyd 2 jaar aan 'n ry die toutrek kampioene. En laas jaar toe hulle hulle kampioenskap moes verteenwoordig, toe het hulle nou nie opgedaag nie, toe het iemand anders hulle onttroon. Maar ons het weer 'n toutrek kompetisie vanmiddag, so hopelik sal ons dan vir Afgri Equipment daar sien. Hulle trek soos 'n John Deere, sê hulle. Asai, baie dankie vir die geleentheid. Ja, ons is van Afgri, ons gedeelte is Afgri Equipment, so ons kyk na die hele pakket as dit kom by toerusting en wat jy benodig in die veld. Afgri werk saam met Unigrow as jy wil kyk na jou insetkostes op die plaas en dan saam met John Deere finansiering help ons jou met finansiering. Ons het huidiglik promosies op ons finansieringspakkette op ons 5E's en 6B's. En saam met al ons ander trekkers maak ons vir jou pakket op volgens die behoefte wat jy soek. Dit hang maar af van jou termyn en ja, hoe jou finansiële beplanning lyk op hierdie stadium. Ekskuus, sê gou vir my, julle stalletjie nommer is waar hier by die fees? Julle staan mos hierdie jaar weer uit. Ek weet julle het altyd 'n redelike indrukwekkende stalletjie wat julle daar so mee uitstal en julle het 'n paar partners, ons ook saam met julle partner daar wat saam met julle daar staan en julle het 'n paar mooi goed wat mense daarna kan kyk. Waar kan die kliënte julle daar in die hande kry en ook waar kan hulle julle kontak as hulle met julle wil besigheid doen? As julle kyk na hierdie episode, julle kan ons altyd kry op ons internet, op Afgri se site self. Hier by Vivo is as jy by die hoofstand instap of by die hoofhek, draai jy regs. Jy sal ons nie mis nie. Daar's 'n groot selfgedrewe spuit aan daai kant. As jy daar by ons stal aankom, sal jy sien van ons produkte is daai kant. Ons verkoop prima produkte, produkte soos Lemken is daai kant. Daar's Keen produkte van Rovic en Leers. Ons het 'n paar sitrusspuite, ons selfgedrewe spuit is daai kant, ons groot 8R is daai kant. Kragopwekkers, bande van Tubestone as ons kan help met jou belading op jou trekker. Ja, en dan John Deere finansiering, Mariska self daai kant. So julle kan ons enige tyd kom besoek. Enigiets wat julle nodig het, sal ons julle mee kan help. Dan sê so gemaak daar by Afgri en hulle spanne draai. Ek dink julle gaan ook by die demo ook betrokke wees met die demo. Hulle gaan 'n paar trekkers daar demo. So ek weet nie wat gaan julle alles daar demo. Kan jy dalk net vir ons noem? Ons gaan daai 8RX 310 demo en dan gaan ons 'n John Deere 695 demo met ons Lemken Ruben 12, die een met die groot skorrels wat redelik kwai sny, en dan gaan ons kyk na daai Falcon Slasher op een van ons nuwe John Deere 5080 E3 silinder trekkers. Daar's hy daar, hoor jy dit nou, die perd se bek. Lekker gaan hulle daar by die landbou demonstrasies wees. So gaan kyk daar wat het hulle daarso, hoe gaan hulle daai demonstreer, hoe sleep daai trekkers daai goeters. Gaan maak ook by hulle draai daar by hulle stalletjie en gaan praat met Afgri en hulle span daar. Daar's 'n klomp dinamiese mense wat reg staan om julle te onderhandel daar. En hy sê ook vir my daar is so 'n paar ouens met rubberarms daar wat 'n paar lekker spesiale transaksies vir julle sal doen vandag as julle vandag daar by hulle draai. Behalwe ons by hulle self waar julle aan die hande kan kry, kan julle ook by die Vivo Boerebemarkingsdag Instagram en ons Facebook online blaaie gaan draai. Hulle Afgri Equipment se kontakbesonderhede is ook daar gelys, so julle kan daar gaan kyk as julle nie nou mooi gehoor het waar om hulle in die hande kry, kan julle ook daar gaan kyk. So maak gerus 'n draai daar by hulle. En baie dankie dat julle weer eens betrokke is by die Vivo Boerebemarkingsdag. Ons weet julle is staatmakers en dat julle hand altyd oop is hierso en dit is julle van die begin af by ons betrokke is en ons hoop om julle volgende jaar weer hierso te sien. Dis reg. Baie dankie vir die geleentheid dat julle ons nooi en ons waardeer dit om hierdie kant te wees. Dankie julle. Baie dankie. Geniet die dag saam met ons verder.